Met skote wat klap en die reuk van buskruit wat in die lug hang, het die land se mees akkurate pistoolskuts meegeding vir die eer as die land se beste in 4 verskillende afdelings. Die sport groei landwyd en meer as 2200 skuts hou hulle besig met praktiese pistoolskiet. Dis die tweede kompetisie vir die jaar. Ons het omtrent so 330 skuts wat by die kompetisie is, mans, vroumense, juniors, seniors en super seniors van die hele land. Die vroue staan ook nie 'n enkele tree terug nie. Daar's nie regtig 'n geheim nie, behalwe lekker baie harde werk, baie tyd insit en dit is nogal lekker om daar te wees na 'n paar jaar se werk daaraan. 'n Jong Laagveldse boerseun is Suid-Afrika se beste junior skut en het groot planne om sy slag ook internasionaal te gaan wys. Ek wil graag oor see gaan, bietjie kompeteer op hoër vlakke en dalk top 10 in die wêreld kom daar rond. 33 van die land se top Springbok skuts sal in Oktober vanjaar na die VSA reis om daar hulle staal te gaan wys teen die wêreld se beste mans, vroue en juniors. Gerard Pretorius, eNuus, Pretoria.